Hierdie ou wille vyeboom in Jericho vat my na die verhaal van Saggeus. En ons lees in Lukas 19 vers 5. Toe Jesus by daardie plek kom, kyk hy op en sê vir hom: "Saggeus, klim gou af, want vandag moet ek in jou huis tuis gaan." Saggeus was 'n tollenaar. Nie net 'n gewone tollenaar nie, maar die hoof van die tollenaars in Jericho. In die oë van sy volksgenote was hy 'n verraaier. Iemand wat met die onderdrukkers, die Romeinse Ryk, saamgewerk het en homself verryk het ten koste van ander. Tog is dit juis hierdie man wie sy hart oopgebreek het toe hy van Jesus hoor. Hy het vooruit gehardloop en hy klim in 'n boom. Amper 'n kinderlike aksie, net om Jesus te kon sien. En toe gebeur die ondenkbare. Jesus stop en hy kyk op in die boom en hy roep hom op sy naam. En hy sê dat hy vanaand saam met hom huis toe gaan. Die skare om hulle was verontwaardig. Hulle verstaan nie hoekom Jesus homself sou bemoei met iemand soos Saggeus nie. Maar Jesus het nie gekom vir die wat reg lewe nie. Hy het gekom vir die wat verlore is, wat vasgevang is in skuld en skaamte en dalk gierigheid. Saggeus ontvang die Here met blydskap en sy lewe verander. Hy gee terug wat hy gesteel het, viervoudig en meer. 'n Hart wat Jesus ontmoet, bly nooit dieselfde nie. Is daar miskien dele in my en jou lewe wat ons soos 'n Saggeus voel, ver van die Here af, skaam of skuldig? Wat sou dit beteken as Jesus vandag by ons kom stil staan en vir ons op die naam roep en sê, ek wil by jou tuis gaan? Jesus wag nie dat ons eers perfek kom en regkom voordat hy ons roep nie, maar hy roep ons in ons gebrokenheid en hy ontvang ons en hy gee vergifnis. Amen.